Testing 1, two. one two. Can you hear me? This 1. Yeah, that's right. Die verrine goeiemôre, baie welkom by hierdie erediens vanmôre. Is lekker om mense mal te sien. So so elke week is daar 'n paar nuwe gesigte wat bykom. Jubie. Uh, in sake hulle wat hier is. Uh jy was uh redelik ernstig siek. Um vir groot hartverkamers het hulle laat my laat verstaan. Ons bid dit die Here vir jou. Hoe <coughs> ek sal dra in die tyd. Um uh, ons sal toevrou ons die teen in sy teenwoordigheid dat jy deur die tyd dit so sal beleef en 'n rukkie van sy genesing daan en se aan van vrede mag beleef. Verder dan wat die afkondigings betref, net vinnig die volgende met die vir die deur gee. Die program van die week, ons het die vroue Bybelstudie eers komende Woensdagoggend wat aanlyn en in die saal aangebied word 10:00. Ons trek nou so in die begin van Kolossense 1. Ons is daar by vers 10 rond. My kollega sal eers komende Woensdag Dit hanteer ek is uh, van môre af as ek so vir 2 weke met verlof tot die tot die 11de Oktober. Dan eers komende Woensdag aand is daar ontsluit die Bybel wat dan ook aanlyn aangebied word 6uur dan die aande. Wat die eredienste betref sal ons in die toekoms uh, 8uur tot 9:30 inre eredienste hê en dan van 9uur af ehm um, ek sien nou hier op die skerm staan tot 7uur. Nou dit sal nog wel 'n maraton erediens wees. So ekskuus. Eh uh, die bedoeling is nie om iets skrik te maak nie. Ehm uh, ek het eh uh, dit verkeerd geskryf 9:00 tot 10:00 die gewone erediens wat ons in die toekoms hier in die kerk gebou. Dan sal ek jammer dis 'n ernstige tikfout. Dan wil ek vir u vra die nommer wat jy op die skerm sien 067 8428171. Dis die kerk se WhatsApp nommer. Eh uh, dis onder andere 'n Telkom nommer. Ek wil vir u vra as u nog nie die nommer gestuur het op die kontakte lys nie, stuur hom asseblief vir ons daaronder. Ek het ehm um, verlede week 'n klomp boodskappe uitgestuur sodat u asseblief net die nommer vir ons al stuur want ons het agtergekom ons stuur boodskappe met Telegram uit, maar dit word nie regtig gelees nie. En ons het toe nou maar dit die ehm um, wil by die horings gepak en so 2-3 dae gesukkel om die goederes vanaf ehm um, Gmail af oortekry in WhatsApp in die regte formate. En ek bedoel dit was 'n bietjie van 'n gestoei want hulle wil nie net van self inkom nie. So ons het die inligting oorgetrek. Daarsonder is so 100 nommers wat ons van weet wat nie WhatsApp op uh, op hulle selfone het nie. En daarom vra ons vir asseblief indien jy dit nog nie opgesit het nie, sit asseblief die nommer op dat ons met u kan kommunikeer. Uh, Dis dootgewone baie effektiewe in 'n goedkoper manier om met te kommunikeer as 'n SMS. Weet jy elke keer as ons 800 SMS'e uitstuur en baie keer moet ons twee boodskappe uitstuur want die karakters is te min, dan kos dit ons so by die 7700 rand, 800 rand net om my boodskap uitgestuur te kan kry. En met WhatsApp kan jy nou dink, dis 'n baie goedkoper opsie wat ons mee van gebruik kan maak en ek weet dis effektief. Mense lees Hallo WhatsApp. Sou asseblief, dit sal ont baie help. Dan het die vroue ehm um, ook hier 'n potkos geleentheid wat hulle een keer in 'n maand aanbied wat Ronel Burger dit kom doen. Dit is 10:00 in die oggend, eers komende donderdag 30 September. Dit sal die 28ste by einkoms wees wat Ronel hier aanbied. En dan in November sal dit na alle waarskynlik Madeleine hulle afsluitings by einkoms wees uh, wat hulle gaan hou en daar is gevra dat diegene wat by die potkos by einkoms wil inskakel Asseblief moet onthou om hulle 50 rande dan saam te bring na die geleentheid. Madelin, is dit moet hulle dit bring donderdag? Is dit vir donderdag? Goed. Die hoor wat in Oktober by eenkoms en in November by eenkoms voorbring het, eerskomende donderdag die die bedrag saam wat hier genoem is. Dan wat die verjaarsdae betref, van vandag af tot die 2 Oktober, die 26ste is dit Tienus Diedriks en Sebastian Gous, Tom Latsky, Claudia Pinaar, Danie Potgieter. Die 27ste kom die Greiling, Harold Jansen van Rensburg. Die 1 Oktober is dit Cornel Skutte, Christian Redeu AG van Jaarsveld. Die 2 Oktober is dit Rina van die Kerk. So dis 'n klompie wat verjaar, ons wil vir julle se baie geluk en die van julle wat inskakel op die aanlyn uh, erediens. Ehm um, as julle van ons van ons hoor so lekker verjaar in die ander kant en mag julle bederf word dan deur julle families dan ook op elkeen van julle se besondere dan daar. Mag julle 'n mooi jaar dan ook saam met die Here se teenwoordigheid dan ondervind. Vriende, dit lyk vir my dis al wat ons wil afkondig vanmôre. So kom ons gaan voort met die erediens en ons buig en verklaar ons afhanklikheid voor die Here aan hom wat is en wat was en wat kom en wat sal wees tot in ewigheid Jesus Christus die Here aan hom en aan hom alleen kom toe al die lof en al die eer en die heerlikheid die mag en die majesteit nou en tot in ewigheid amen geliefdes die Here groet vir die genade barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtvolle werking van sy Heilige Gees Ek wil vra kom ons sing die volgende lied staande saam wat dan op die skerm dan vir ons dan aangebring word flam 48 hemelvader ek aanbid u kom ons sing dit saam asseblief Die skriftleesing vir vanoggend is uit Openbaring 7 uit vanaf vers 1 tot en met vers 8. Openbaring 7, bladsy 332 in die Bybel wat ek hier by my het. Goed terwyl jy die Bybels voor jou oop het, kom ons sluit die oë en dan bid ons net saam. James se Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ons het om in vryheid u te mag aanbid as die lewende God. Die God van Abraham en van Isak en van Jakob. Maar ook die God wat homself aan ons kom verbind het. Die God wat vir my kom sê het, en vir ons kom sê het, jy is myne. En jyre nie toe ek groot was nie. Maar toe ek daar gevorm was in my moeder se skoot het die vir die verbondsouers kom sê hele kind is myne. Ja, Here, nou weet ons. Ehm um, ons reken kinders verstaan nie. En as ons nou moet self terugdink kan ons self nie onthou van al die goed wat ons geleer is op daardie stadium nie. Maar een ding het ek ontdek in die Woord en dit is dat kinders selfs in hulle moeder se skoot is van die grootheid en van die heerlikheid bewus. En trouens die psalmdigters sê, hulle besing die grootheid, sy gelinge besing die grootheid van die Here. Want dit is net gewoon wie is. Nie 'n sy suiëgeling kan stil bly oor die grootheid van wie hy is nie. En daarom as ons vanmôre bymekaar kom, jyre dans daar 'n stuk opgewondenheid in ons omdat ons weet die God van Abraham, nee, die God wat die by die skepping tot orde geroep het, is ook die God wat vanmôre hier is en saam met ons met ons kom praat, saam met ons is en sy woord met ons kom deel. Wat 'n Gees wat ons harte kom uitstort het dat ons kan sê Abba Vader U wat in die hemel is. Hoor ons vanmôre wanneer ons baie kom pleit dat die hierdie Gees ons harte sal warm laat kom klop. Ek wil amper sê Here soos wat die twee Emmausgangers dit van mekaar gesê het, het ons harte nie warm geword. Toe Ie met ons oor hierdie dinge van die koninkryk van God gepraat het nie dat ons ook iets van dit in hierdie môre sal beleef, maar nie net vir môre nie, Here. Want want dit is nie maar net nou vir die oomblik hier by ons nie. U sê u u in ons lewens kom, kom inwoning maak. U gaan kom, kom tabernakel. U kom bly permanent hier in my lewe. Dan vir my kop is dit te groot om te verstaan. Ehm want u is in my En so is hy in Darell, en so is hy in Cornel, en so is hy in Dubi, en so is hy in elkeen van ons teenwoordig. Dit's te groot vir mense om te verstaan. Maar dis wat ek glo en bely as 'n kind. U is hier. En hy wil met ons kom praat. Hy wil vir ons kom bemoedig op die pad van die lewe, saam met ons loop. Want hy gee vir ons om. Daarom vra ons, spreek Here spreek tot die diensknegte en die diensmaagde en en word asbies deur ons samestaan in die môre verheerlik. Ons kom vra dit in afhanklikheid in Jesus se naam. Amen. Mevrou vriendin ek wil vir die lees uit die gedeelte in Openbaring 7 en ek wil vir die lees daarvan af die van af die eerste vers. Johannes sê daarna het ek vier engele by die vier hoeke van die aarde ek het hulle sien staan. Hulle die vier winde van die aarde vasgehou sodat daar geen wind op die land en op die see en teen enige boom sou waai nie. Ek het ook 'n ander engel van die ooste af sien kom met die seël van die lewende God. En hy het met 'n harde stem geroep na die vier engele aan wie die mag gegee is om die land en die see te tref. En hy het vir hulle gesê Moenie die land en die see en die bome tref nie. Ons moet eers die dienaars van God op hulle voorkoppe merk met die seël. En ek het die getal gehoor van die wat gemerk is. Daar was 144000. Hulle was uit elke stam van die volk Israel. Uit die stam van Juda 12000. Uit die stam van Reuben, uit die stam Gad, uit die stam Asher Naftali, Manasse, Simeon, Levi, Issaskar, Zebilon, Josef, Benjamin. Uit elke stam is daar 12000 gemerke. 144000. Hou eers die winde vas. Hou eers die winde vas. Dat ek my eiendom kan merk. Weet jy? Wonder Mens Openbaring lees en dit is 'n aangrypende boek. Ehm um, ek vir my persoonlik een van die, die mooiste boeke in die Bybel, maar 'n boek wat in die tyd waarin ons staan en leef ongelooflike hoop en moed gee. Maar as ek hierdie boek lees en ek kom by hoofstuk 7 Probeer 'n sekmet eintlik terug aan en sê as jy die hele boek lees dan begin hy hoofstuk 1, 2 en 3 praat hy oor die goed wat in die kerk net in orde is nie maar hier van hoofstuk 6 af is daar molikheid op die tafel. Daar's letterlik pere. Hier is molikheid. Hoofstuk 6 en 7 laat my dink aan 'n boks kry. Ehm um, twee boksers wat in die middel besig is om mekaar meendoonloos toe te takel en genadeloos uit te sorteer in die middel van die kruit. Ek meen houe word word geplant. Van die houe is sodanig dat die ouens op hulle op hulle sitvlakke beland, ander op hulle knieë beland en dan staan daar iemand in die middel en hy tel. En dan tel hy 1 2 maar maar dis 'n geveg. Hier's 'n hier's 'n stikkend wies hier in die kruit aan die gang. Maar hierdie geveg hardloop oor 15 rondes. In hierdie 15 rondes word verdeel met 3 minute. 3 minute rondes. 3 minute rondes. Maar na elke 3 minute dan's daar so so 'n asem awesome skerp geleemheid. Want dan storm hierdie hierdie twee boksers elk in na sy kruit en nas in die kruit na sy hoekie toe en hy kry so 'n stoeltjie en dan sien die afrigters rondom hulle met handdoeke en water en hulle storm vir hulle 'n bietjie lafennis want jy die, die geveg is uitputtend. Jy vat houe wat jy nie graag wil hê nie. Jy deel houe uit wat jy self nie graag wil hê nie. En dan bomehaar by die feit dat dit 'n oomblik van lawenes is wat jy hier in die hoekie sit, stokflou bene uit die kant toe en jou afrigter besig is om vir jou af te vee en te spons. Is dit die oomblik wat jy elke na elke rondte na uitsien want jy jy beland in die teenwoordigheid van die afrigter wat jou moed inbra. Kyk as jy na 'n ronde amper uit was op jou voete en jy beland op daardie stoeltjie en jou afrigter sê vir jou man Jy net verkeer dit doen dit. En jy skep weer moed. Jy kry weer asem awesome vir die volgende ronde. En dis wat hier gebeur in die kry. En dis wat hier gebeur in hoofstuk 6 en 7 in Openbaring. Jy moet hoofstuk 6 gaan lees, dan word en ek wil trouens sê, die eerste 6 seals word oop gebreek. Ek wil ek wil dit ek wil 'n beeld gebruik om te sê na die eerste 6 rondes in die kry kom daar 'n geleentheid waar mense kan kom asem skep. Want hier in hoofstuk 6 word die eerste seels oopgemaak en kom die oordeel van God. En jy moet hoor, die oordeel is besig om in werking te kom, om in beweging te kom in sy skepping. Dis waarvan hoofstuk 6 praat. Maar die voorafgaande van van God se oordeele so erg dat konings en maghebbers en bevelvoerders aan die einde van die 6de seël kan ons sê 6de ronde begin hulle uitroep wie sal staande kan bly onder wat onder hierdie oordeel wat besig is om uit te speel wie gaan staande bly vir hulle weet jy as die mense hierdie goed hoor en jy hoor hierdie uitroep Dan hoor 'n mens dat die ontplooiing van God se oordeele is skrikwekkend. Die manne wat op 'n stadium hier gesê het, "Ha, ek steer my nie aan God nie. Ek laat my nie deur hom in 'n ding indruk nie. Ek sal nie na hom luister nie." Hierdie ouens begin nou hardloop en hulle soek plek om weg te kruip, want die oordeel is besig om skrikwekkend te ontvou. En as jy dan hoofstuk 8 lees en jy slaan hoofstuk 7 vir 'n oomblik oor, dan hoor jy daar's 'n halfuur lank stilte in die hemel stilte as gevolg van die impak van die oordeel van God wat besig is om te ontvou en dan besef 'n mens dat hierdie vraag wie sal staande kan bly is eintlik 'n sielsbenouende vraag wat gevra word wie sal staande kan bly onder God se oordeel wie gaan dit maak Wie kan dit maak om voor hom te verskyn? Ek bedoel dis maar net die wêreldse oordeele wat wat al wat lewe in beef tref. Maar wie gaan wie gaan God se oordeel oor sy lewe kan staan en kan uit staan? En ek dink dis dan wanneer hierdie beeld van die bokskruit, hierdie hierdie pause tyd, hierdie asem skep tyd vir my kom opval. Want dis wat hier gebeur in hoofstuk 7. Na die eerste 6 seels of 6 rondes as 'n mens dit sou kan uitdruk, kom daar hierdie asem skep tyd wat die Here gebruik om die gelowiges en dis jy en ek. Want jy moet onthou, ek het dit by vorige geleenthede gesê, die eindtyd gaan nie nog kom nie. Ons staan vir 2000 jaar al 40 in die eindtyd. Ons leef vir 2000 jaar al in die eindtyd. Die eindtyd gaan nie nog kom nie. Ons is in dit. En hy kom juis in hierdie tyd om sy kerk vir jou en vir my te kom bemoedig, om gefokus te bly midde van die ontplooiing van die oordeele wat in hierdie wêreld besig is om te gebeur. En daarom kom gie aan die kerk in die eindoordeel ongelooflike geruststellende woorde. Watter woorde. Wat ek hoor in die teks, God sê, ek is besorg oor jou. Ek gee vir jou om. Al lyk dit nie vir jou so in die kwartin nie. Of voel dit nie so vir jou in die Madelene? Ek gee vir jou om, en dan sê hy vir my, "Wow, wag 'n bietjie. Help my net hoe? Hoe verstaan jy dit dat God vir my omgee?" 96ste seel sê Johannes het hy vier engele by die vier windrigtinge gesien staan van die aarde by die vier windhoeke van die aarde gesien staan. Dan sê hulle die vier winde van die aarde vasgehou sodat daar geen wind op die land en op die see teen enige boom sou waai nie. En hy sê en toe kom daar 'n ander engel van die ooste met wat met 'n harde stem geroep het na die vier engele aan wie mag gegee is om die land en die see te tref met God se oordeel. Wat sê hy vir hulle? Moenie die land en die see en die bome tref nie. Hy sê hou eers die winde terug. Om wat te doen? Ons moet hoor wat sê hy. Ons moet eers die dienaars van God kom merk. Hoerie dit. Hoerie hierdie hierdie afrugter hier in die hoek. By die bokser, by jou en by my. Die winde word teruggehou, daar moet iets gedoen word vir jou. En ek dink dit is belangrik om te besef dat nie mense die engele rondom die troon hulle asem ophou nie. Ook God self weet wat is die impak van sy oordeele op die mensdom. Wat dit gaan inhou. En daarom is jy en ek vir hom kosbaar en belangrik en hy weet wat dit gaan doen en wat dit tot gevolg gaan hê. Hy weet jy en ek gaan ook in die kruisvuur van hierdie goed geraak word. aardbewings raak ons. As ek terugdink aan 9, 9 11, was nie net 'n klomp mense dood wat die Here nie ken nie, daar's gelowiges ook dood. Droogtes Droogtes raak nie net ongelowig is nie. Hier sit Gabie, hulle die dam wat hulle daar naby waar hulle bly het, skars 5% water in die dam. Die droogtes raak ook gelowig is, oorstromings, siektes, elende, peste, die goederes raak ons. Daarom gee die Here self opdrag, hy sê vir die vier engele dat hulle die winde eers moet terughou sodat hy eers sy eiendom kan bemoedig. Hulle moet eers met hulle iets doen. Maar hoekom? Want sê hy, die Psalmdigter sê, "Die Here weet waarvan ek in hier en en mekaar gesit is, Christa." John, ons is net stof, my vriend. Ons is net 'n damp wat verskyn. As die hitte opkom, is ons weg. Die Here hou dit in gedagte en as hy na sy oordeele kyk, dan sê hy, ek weet wat dit vir die mensdom en vir my kinders kan inhou. Ek weet wat dit tot gevolg kan hê. As hy dan die winde terughou om syne eerste merk. Dan moet ek en jy hoor dat God vir ons sê, ek is besorg oor julle. Ek is bekommerd oor julle. My wil seker maak dat jy veilig is, dat jy deur die storm ander kant uitkom. Laat my dink aan die aan die disippels wat saam met hom op die boot was in die storm. Die storm was nie weg nie, die storm was daar, maar hy was saam met hulle binne in die storm. En het hulle beskerm met sy teenwoordigheid. Jesaja kom sê kan 'n ma haar Elke kind vergeet, haar baba vergeet. En dan sê hy ek kan jou nie vergeet nie. Jy is vir my kosbaar. Ek het jou naam in my handpalms nie geskryf nie. Kornelius ek het jou naam in my handpalm sê gegraveer. Dis anders as om te skryf. Graveer beteken ek het dit oor en oor gedoen sodat die naam nie uit my hand kan kom nie. En dis wat God met jou en my kom doen het. Hy gee vir jou om. So na die geweldige impak van die eerste 6 seels, die 6 rondes as gevolg van die oordeele van God. Breek hierdie asem skep geleentheid in hoofstuk 7 aan. Om ons eerstens te kom bemoedig dat God van jou en my bewus is en oor jou en my besorg is in hierdie tyd. Wanneer is Hy vas nog altyd. Maar weet jy die ongelooflike is dat die Here het nie net die winde kom vashou nie. Hy kom gee hier 'n opdrag om dit terug te hou sodat hy iets kan doen. En die opdrag is dat sy eiendom gemerk kan word op hulle voorkoppe met die seël van die lewende God self. Eenkant oor ons hyse besorg. Aan die ander kant hoor ons, hy sê maar net besorg nie, hy doen fisies iets aan die situasie. Hy sê ek kom merk my eiendom. Nou wil ek vir die vrae, moet ons nou hier dink aan 'n sigbare merk wat ons op ons koppe ronddra. Ja, ek weet, ek sal net ou daarby kom, maar ek dink ons moet dit heel simbolies verstaan. Die merk op die voorkop is nie 'n fisiese sigbare teken nie. Ek weet in die vroeë kerk plus minus 200 na Christus is die doop gesien as die merk waarvan Openbaring praat, maar dis nie dis nie waar na Openbaring verwys nie. Openbaring praat nie hier van die doop nie. Verwys nie hier direk daarna toe nie. Wat as ons mae die verdere dele gaan lees in Openbaring, ehm um, in die brief van Openbaring, dan kom jy hoofstuk 14, dan hoor jy hy sê Johannes sien 144.000 nou 144.000 is maar net die volmaakte getal, want as jy die brief verder lees, dan kom jy agter die getal in Openbaring 7 in vers 9 tot en met vers uh, wat is dit? Vers 17 is 'n getal wat nie getel kan word nie. So dit beteken net 144000 dan wil ek nou maar sê dan maak ons dit in alle geval nie. Ehm um, maar 144000 is die volmaakte getal want Openbaring sê net nie verder aan hulle soveel jy kan hulle nie tel nie. Dis die mense wie se kleure gebaseer is in die bloed van die lam. Hulle is te veel om te tel. So 144000 skryf word geskryf in Openbaring 14 dan sê hy dat hulle gemerk is, hoor nou, met die naam van die Vader en die Seun op hulle voorkoppe geskryf. In Efesiërs 4:30 word gesê dat die gelowige deur die Heilige Gees beseël is. Dit wil sê bewaar word met die oog op die dag van die volkome verlossing by die wederkoms van die Here Jesus. Dis kan 'n mens sê is die seël van die lewende God niks minder as die lewende God self nie. Wat beteken dit eintlik dit sê die Gees van God is in jou en my. Hy't in jou en my kom tabernakel. Hy't in en jou woning kom maak. Jy's met hom beseël met homself. Sou nie merk op die voorkop is net soos die merk van die dier in Openbaring 13 vir 'n nie fisiese sigbare teken wat jy iewers op jou liggaam gaan kry en gaan dra nie. Dis nie wat dit is nie. Ek wil dit waargem te sê, dis 'n merkteken wat aangebring word deur die bloed van die lam. Hierdie teken wat God aanbring, is eintlik van so aard dat hy wat aan hom behoort, deur hom herkensal word, deur hom versorg sal word, deur hom, hom beskerm sal word, deur hom verdedig sal word, want hy ken die merk. Dit laat my dink aan die aan die Eksodus verhaal. Toe die volk uit Egipte getrek het, was daar bloed aan die bokkante van die deerkossyne gesmeer. En die belangriker was, hy het vir die volk gesê: "Julle sorg dat julle vannag hier agter bly. Moenie braaf wees en uitkom nie, bly hier agter. Want as jy hierdie uitkom, jy moelikheid." Daardie nag het die oordeel van God nie een van die gesinne van die volk van Israel getref nie, nie een nie. En dit laat my hieraan dink, die merk wat God gee, is anders itself Maar die feit dat jy die merkteken ontvang het en jy ontvang dit juis op grond van hy sê van die oordeel wat wat besig is om uit te speel en wat nog kom om jou te beskerm en te bewaar. Maar die feit dat jy dit dra, doop beteken nie dat jy nie hierdie armerer 'n stukke oordeel van droogtes en aardbewings en opstande en oorloë en pandemies en siektes dat jy nie in die kruisvuur van die goed gaan beland nie. Nog en jy vir my sê ja, maar as God my dan van oordeel bewaar, waarvan bewaar hy my? Hy bewaar jou van God se oordeel. Praat jy van van die oordeele van aardbewings en droogtes en storms en siektes. Jy so, praat van God se oordeel. Jy word van God se oordeel bewaar. En daarom kan ek vir u sê wie die teken van God ontvang het, kan verseker wees dat hulle vir altyd veilig sal wees. Maak jy saak hoe dit hier rondom jou lyk nie. Jy sal veilig wees. Jy gaan dalk vir my vra, "Hoe kan ek seker wees of ek een van hierdie 144000 is? As ek een van hierdie ontelbare skare voor die troon van die Lam gaan ek dit maak." Kan ek daarom ook daarbey uitkom? Vers 9 kronse omskrywing van hierdie 144.000. Ja, hy skryf hier, hy sê, hulle was van elke nasie, stam, volk, taal en hulle het voor die troon en voor die lam gestaan. Wit kleed het hulle aangetree. Palmtak in hulle hande. Ehm um, en hulle het hard uitgeroep: "Ons redding kom van ons God wat op die troon sit en van die Lam." Dis diegene sê hy wat uit die vergroot verdrukking kom, die mense wat aan hom getrou gebly het midde van die verdrukking en die swaar gekry. Dis waarna hy verwys. En hulle het dit reg gekry op grond van iets in hulle self nie, maar omdat hulle kleure gewas was in die bloed van die lam, op grond van die feit dat die Gees in hulle getabernakel het, in hulle woning kom maak het, wat hulle in staat gestel het om as oorwinnaars in hierdie wêreld te kan lewe. Gaan lees Psalm 46. Psalm 46 sê, die storms in die lewe kom, hy ruk en skud aan jou lewe. Dit lyk asof alles rondom jou gaan pad gee. En dan hoor jy kom die verse op met so 'n uh, kontras wat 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 gebeur? Hy sê maar daar's so 'n kalmte en daar's 'n rustigheid in die Godste. Nou verwys hy eintlik na Jerusalem dan sê hy hoekom is daar midde van die storms midde van hierdie oordeel wat aan die gang is hoekom is daar kalmte en rustigheid in die Godstad dan sê hy oor die strome van die rivier is daar rustigheid in die Godstad verwysende na God as die geboer van lewe as die ene wat teenwoordig is in sy staat wat aan hom stabiliteit en standvastigheid gee en hierdie mense Hierdie mense wat daar staan voor sy troon is diegene wat deur wat wie se sondes vergeef is op grond van die kruis van die Here op Golgotha. Hulle het dit geglo en hulle lewens gegee as lewende offers. Al het dit hulle somtyds en by geleenthede te prys gekos. Kan ek deel wees as ek dalk deel van die 144000? Dan moet ek maar net vir jou eenvoudig vra. Sê vir my ja, sie glo jy gloeie kinderlik. Glo jy dat die Here jou sonde vergewe. Nie op grond van omdat jy om met jy mooi geleef het nie, maar omdat sy genade so oorvloedig aan jou was, voordat jy kon kies, voordat jy kon vra het hy dit betaal, reeds betaal vir jou. As dit waar is van jou lewe, dan kan jy 100% seker wees, jy's deel. Jy's deel van die 144000. Jy kan dit weet. Jy sal op vir die troon van die lewende God staan. En dan wil ek vir jou sê my vriend, vriendin, as jy nog twyfel of jy deel is van hierdie verseëldes. As jy nog twyfel of jy die merkteken van God ontvang het. Dan wil ek vir môre vir jou sê, dink bietjie aan jou doop. Dink môre bietjie aan jou doop. Kyk bietjie na die bediening van die doop en dan luister jy na die inhoud van wanneer die doop bedien word. Want die doop is 'n simboliese handeling wat wat doen? Hy wys net heen na die merkteken wat God reeds aan jou kom gee deur sy bloed. Sal dit is. Want daar het God reeds gesê: "Jy sake is my verseelde." Hy het dit reeds gesê da. Maar die doop is nie die merkteken self nie. Dit is net 'n wenwyser na dit wat God reeds gedoen het deur sy seun se bloed. Daarom wanneer ons in die naam van die Drie-enige God gedoop word, verseker die Gees ons deur die sakrament dat hy in ons wil woon en tot ons tot lidmate van sy wil heilig deur ons lewens daagliks so teregeer dat ons houlanger hoe meer sê hy sy beeld sal vertoon totdat jy en ek ook uiteindelik onder die gemeende van die uitverkorenes voor die troon van God gestel sal word. Ek sê dit weer. Die doop is nie die merkteken nie. Dis nie waar na openbaring verwys nie, maar dis bloot net die simboliese handeling wat heenwys na die merkteken deur die bloed van die lam. So al wat dit is. Daarom wil ek vir julle sê vanoggend As mense rondom jou kyk en jy luister na wat aangaan in die wêreld, dan's dit dan hoor ek chaos. Ek hoor niks meer van wat ons verstaan as normaal nie. En dan wonder mense, gaan ons dit maak? Ek wil vir u sê, as ek Openbaring 7 lees, dan hoor ek dat die Here sê, "Julle my kinders, julle kan die toekoms vreesloos tegemoet gaan." Jalo kon. Wat vir ons in ons verbondskinders wag, dit weet ek nie. Ek weet nie wat wag of wat lê môre nie. Maar een ding weet ek verseker. Die lewende God van die verbond het 'n belofte aan my gemaak en aan jou gemaak. Hy sê ek het jou gemerk as myne en ek sal jou bewaar. Ek sal vir jou wragtig bewaar deur die stormsee. En dit is wat ek met hierdie beeld kom sê. En luister na wat sê in 'n ander goed, hy sê geen haar sal van jou hoof afval nie sonder my wil. Dis 'n belofte. Hy het hom hieraan verbind. Hy het 'n belofte gemaak. Ons het net om te sê niemand. En ek bedoel niemand. Geen magte, geen kragte, geen storms, geen siekte, geen ellende kan jou uit my hand kom ruk nie. En dis wat die Here in Psalm die digter in Psalm 23 sê, in die hande van die Here is ek veilig. As ek 'n ding sou vat en ek sit hom in in hierdie in hierdie hande van my en ek sit hom net so neer en hy skit net gaan uitval, maar hy sê in Psalm 23, in die hande van die Here is ek veilig. Die wêreld kan my skommel en hy kan met my maak wat hy wil, maar ek is in die Here se hand en ek is veilig. Want hy my beloof Dis wat in Openbaring 7 vir ons gesê word. En dan kom sê hy vir ons: My Gees is in julle. Julle dra die merkteken my eiendomsmerk is op julle aangebring. My Gees is in julle. Dis hy wat julle laat uitroep Abba. Wat vir jou in staat stel om te sê: My Vader wat in die hemel is. Hy sal jou versterk in die dag van stryd totdat ons ook ons deel of ons deel sal wees van die ontelbare groot skare vir die troon van die lamp. Daarom wil ek afsluit deur vir u te sê, as kyk na die beeld van 'n bokser in 'n bokskring, dan kyk die Here na jou en my en hy sê, "Ek weet die rondte waarin jy geleë betrokke is is erg. Maar maar ek wil vir julle sê Jy moet net hier kom sit, wil ek vir jou kom sê in hierdie hoekie kom sit net hier. Hoor net wat ek vir jou sê. Ek gee vir jou om. Ek saam met jou op pad. Ek sal jou nie verlaat nie. Ek sal jou nooit alleen laat nie. Jy is myne. Jy is vir my kosbaar. En mag hierdie woord vir ons hoop gee in 'n tyd wat vir ons moedeloos maak of moet ek dit dan se dit anders hom stel wat vir ons kan moedeloos maak en by plek bring om op te gee en handdoek in te gooi. Die Here sê nee. Jy gaan gewoon nie handdoek in nie. My gees is in jou. Staan op. Volgende ronde. En as jy terugkom, jy sal nooit uitgetel word nie. Want jy moet onthou, die geveg is klaar gewen. Hoebie hoor wat ek sê, die geveg is klaar gewen. Die vyand kan jou nie meer uitslaan nie. Hy kan jou dalk hier en daar seermaak, maar uitstel nooit. Want ek het hom verslaan. En ek bly in jou. Jy is vir my kosbaar. Amen. Kom ons buig die hoofde voor die Here. Hemelse Vader, Ons ontet vir u sê ongelooflik dankie. Dat in die in eenvoud van die brief hy sê, weet julle ek ek is bekommerd oor julle. Ehm um, ek hoor wat in julle harte aangaan. Ehm um, ek hoor hoe julle dink en praat en ek wil vir julle sê asseblief. Julle moenie julle moenie so praat nie. Julle moenie so dink nie. Ek is in beheer. En wat besig is om te gebeur is 'n stuk van die van die oordeel wat besig is om uit te rol. Maar ek is op pad. En jy moet sorg dat jy gereed is, en daarom wil ek julle bemoedig en vir julle sê kyk na die verseëldes wat reeds daar gekom het. Maar hulle hulle is gewas deur die bloed van die lam. En jy wat hierdie kant nog staan, Jy moet weet, daar's mense wat onder die vir die troon van die Lammas wat juis roep en sê Here, hoe lank nog voordat jy nie die finale oordeel gaan laat geld om hierdie om die eiendom te kom bevry en deel te maak van hierdie skare vir die troon nie. Jy moet dit hoor sê hy. Maar daarom moet julle nie opgee nie, want die oorwinning is reeds behaal. Ek het die magte vir die duisternis verslaan. Ek het hulle in openbaar vertoon as gevangenes. Hulle kan met julle niks, net mooi niks doen nie. En ja, hulle kan jou seermaak. Dis waar. Maar dis hoekom ek hier kom sê, julle moet vasbly. Julle moet nie handdoeke in gooi nie. En ek sê dit ek sê dit nie maar net nie. Ek sê ek het julle kom merk. Ek het julle kom merk met my bloed. Julle is my eiendom. Ek het julle kom verseël. En dit beteken dit niks en niemand kan aan jou kom vat nie. Jy is myne. Dan wil ons net vir u sê, Here, dankie vir 'n die omgee deur die God wat die hemel en die aarde geskep het. Die God van die Abraham en van Isak en van Jakob, die God wat wat met ons elke keer oorbegin en voorbegin. Daarom sê ons net dankie Here, dankie vir genade, dankie vir asem skep tyd, dankie vir 'n woord wat U ons gee midde van 'n storm, midde van geweld dat ons kan gefokus bly op ons roeping in hierdie wêreld. Om te leef as oorwinnaars want sê Openbaring, julle is meer as oorwinnaars deur Christus Jesus die oorwinnaar. Dankie vir hierdie genade. Ons eer U daarvoor. En bid jare dat ons sal lewe uit die oorwinning elke dag. Omdat die Gees in ons woon, omdat hy ons met dieselfde kom merk het. Ons is nie maar van hier rond nie. Ons is kinders van die lewende God. Ons is eintlik so Petrus dit stel, bywoners in hierdie wêreld. Ons woning is eintlik by U. En daarom here terwyl ons hier is. Help vir ons om deur hierdie storm heen so te lewe dat die wêreld u kan sien en en u kan glo. Help ons om so te leef tot eer van die Naam. My vader Dan wil ons vanmôre vir u sê, 'n man ons eindel is vroeër hierdie week huis toe op sy ouderdom van 97 jaar. Hy't gearriveer, hy't deel geword van 'n skare wat volhardend geleef het tot aan die einde. Maar vir hulle wat agterbly, bly die verlies altyd 'n stuk seer. Maar mag die wete dat dat u opgestaan het ook vir hom en aan hom ook deel kom maak het en hom deel laat kry het aan 'n plek voor die troon mag dit vir hulle wat agterbly ook tot troos wees te midde van en te ten spyte van hulle trane. Dankie dat ons u vertroosting ook vir hulle mag bid, maar dankie vir sy lewe. Dankie dat ons mag wees. Ook hy is een van die wat geklee is met 'n wit kleed. En hy sing nou 'n nuwe lied vir die troon van die Lam. Here, dankie dat ons maar net vir almal rondom ons voorbinding kan doen. Dat die in die hospitale die wat seker is, die wat swaar kry, dat u deur die gees ehm um, met elkeen 'n pad sal loop en dat u die oë sal open om die teenwoordigheid raak te sien in die hande en die voete van mense rondom hulle. Ons bring aan u die lof en die eer vir die wete dat u ons Vader is, dat u besorg is oor ons en dat u ons kom merk en kom verseël as hier eindig sodat niks en niemand ons van die teenwoordigheid kan kom beroof nie. Ons by vooreen aanbidding in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, ek wil vra kom ons sluit af met die volgende lied wat op die skerm verskyn en ons sing dit staande. Die lied wat op die skerm gaan verskyn, uh, net vir u kyk wat is die Ja, voordat ons hom gaan doen, kom ons doen belydenis van geloof en dan sing ons saam van lof 34 daar van die verse Here, U is my lewe. Kom ons staan doen belydenis van geloof en ons sluit ons af met die betrokke lied. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepër van die hemel en die aarde en in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees. Gebore is uit die maagte Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is gesterf op 'n begrawe is en ter helle neergedaal het. Wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Kom ons sluit af met Levitikus 34 asseblief. Fongisieën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en mag die liefde van God ons Vader en mag die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen wees en met u bly. Amen.